Hallo julle, hi guys, hoop dit gaan goed met julle. Ek wil baie graag met julle my storie gou deel, man. So ja, Jaco, Gert en Stoffel, my drie boys net. Stoffel is 12, ag, Stoffel is 9. Jaco is 14 en Gert, hy is 12. Gert is die middelkind. Ja, nou Gert en Jaco, hulle twee is mos nou in hy pre-teenager stage, yes. Nou, my man werk weg. Nou, my man werk mos nou weg. Nou is ek mos nou soos 'n ma en 'n pa hier in die huis vir hulle. Nou, toe sê ek vir hulle pa, hy moet maar net nou, is tog maar moet net nou hy talk het met hulle twee van from the birds and the bees and the flowers and the trees en almal daai dinge mos nou die talk het nou met hulle. En toe sê ek vir hom, of ons kan hy boeke sê, ja, hy gaan kom, hy gaan nie met hulle kom praat. Maar toe sê ek vir hom of ons kan koop daai boeke wat soos ek weet, toe ek op laerskool was, het my ma vir my daai boek gekoop wat meisies moet weet. Maar jy kry van wat seuns ook moet weet. En toe kyk ek op Takealot en toe sê ek vir hom, ons koop vir hulle daai boeke laat kyk, sometimes kan 'n mens hierdie dinge vir die kinders in depth. Hulle wil nie daai goede hoor nie, man. Hulle, toe ek vir Jaco sê van die boek wat ek vir Jaco vandag sy boeke gee, toe sê hy vir my hy gaan dit nie lees nie. Toe sê ek vir hom, dan lees ek dit vir jou en ek gaan dit sommer klip hard lees, want jy moet die dinge weet. Ek wil nie hulle moet dit buite hoor en op YouTube en sulke goed nie. Hy is verkeerde influences. Hulle moet eerder van ons af as ouers af weet of ons koop vir hulle die tools en dan moet hulle gebruik maak van, nie die side, hulle moet gebruik maak van. So ja, toe Takealot nou kort die lewe vandag. Gebeur dit met almal? Reguit praat oor puberteit. Dis die een boek. Ja, dis die een boek wat so mooi vir alles verduidelik en alles explain vir die kinders, man. Vir die teenagers, vir teenagers is vir boys en girls. Jou liggaam verander en jou emosies gaan op hol. Hoekom jy skielik omgekrap, selfbewus en fyngevoelig voel en hoekom is daar die pes van 'n meisiekind ewe skielik vir jou so oulik en oor die hare onder die blaaie en oor sweetryke en almal die dinge, man, explain hulle vir jou alles hier in die boek. En dan kom die boek met prentjies ook, oulike prentjies, ja. Oulike prentjies kom die boek. Dit explain vir jou hoe lekker vir die kinders, man. O, is dit erg as jy op 11 of 12 jaar oud al skeer? Hulle verduidelik alles vir jou hier in die boeke. Toe die boeke mos nog gekom vandag en toe deel ek nou vir hulle, ek het hulle elkeen hulle individuele boeke gegee sodat die een moet wag vir die ander nie. Lees jou boek op jou pas en jy lees jou boek op jou pas. En hier is nog 'n ene, groot word gids vir seuns, hierdie een. Yes. Dis die groot word gids vir seuns. Ja, mense, daar's 'n groot word gids vir meisies ook. Maar dis vir die seuns, want ek het mos nog seuns. Leer ken jou lyf, speel klaar met puisies, verstaan jou bye en skeer die eerste keer. Hier is ook net sulke oulike prentjies in en hoe jy wil lekker vir kinders lekker verduidelik wat gaan vir wat. As dit tyd het van die stage kom. Oeh, glad die testiculosis en rhombosis ook. Hier die kleintjie, Stoffel, het die boek gehad in die hande gekry. Toe wil hy die bly. Toe kom hy mos nou by die testiculations bly uit. Toe sê hy, nie sis, maar hy's gross. Sê ek vir hom, is nie van grossie. Een van die dae het sy hulle ouderdom kom. En dan het jou body ook change soos hulle bodies nou change. En is niks so mooi skaamte, wees dit, dis dinge wat moet gebeur. Elke tienerseun en elke meisie gaan daar, moet daar heen gaan. As jy ompad nie. Ja, en vir Stoffel het ons mos nog gekoop die Bybelboekie. Dagstukkie vir kinders. Die is 'n baie oulike boek, julle. Ek en hy het al klaar die eerste hoofstukkie van die boek klaar gelees en hy is nog baie geïnteresseerd in die boekie in. Elke dagstuk help jou om te leer wat God se woord sê met 'n vers uit die Bybel, om hierdie verse toe te pas op jou lewe, om te kyk hoe mense in die Bybel 'n soortgelyke situasie hanteer het en Is lekker, is oulike dagstukkies wat jy kan lees saam met jou kinders, kan deurgaan en lees en so. Wel is nog baie excited vir die boek. Vanaand voor slaap en sit, dan gaan ek vir bedtime story weer een lees. Die ene is toe. Dis die geseelde ene, daar is er nog 'n ene, dieselfde, maar my man het per ongeluk twee gekoop, twee georder, gedruk. But anyway, die ander ene kan ek hou vir Leeuwen, vir my kleinseun, wanneer hy nou weer eendag kan lees of so, vir Zoe, vir my kleindogter. Maar ja, anyway guys, want toe ek vir Jaco sê, wat ek vir Jaco, ons nou sê een van 14 jaar oud af, "Jaco, jou body begin mos nou te change," en hy, toe sê hy, "Los my uit, ek wil nie ook so nie," toe hulle by die kamer uit, toe wil hulle wil nie mens moet met die goed oor hulle praat nie. Nou sien as jy nie wil hê ek moet met jou praat nie, gaan jy wil lees. Klaar. Kyk, in ons daai ene wat ek groot, toe ons groot geraak het, hy jare, is nie van, jy het net groot geraak en suddenly het jy nog net gesien hier jy borsies, hier het ek nou die en hier het ek daai en is nie nog van boeke en goede nie, maar hey, die generation kinders, jong. Hey, ons het so groot geraak van boeke. Okay, my ma het vir my boeke kom, maar ek het ook baie min noot gevat van die boek. Ek het maar net self gesien hierdie develop ek en klaar. But yeah, guys. So vir die mamas en die papas wat voel hulle kan nie self die pas opkom of self die goede met hulle kinders of hulle kinders te explain nie. Hulle voel dalk miskien die kinders wil dit nie hoor nie of hulle voel as ouers miskien weet hoe om te begin of voel embarrassed of whatever nie. Is nie embarrassed saakie. Hier is die tools, koop vir julle op Takealot boeke vir julle kinders, dat julle kinders sometimes as die kinders se skaam ons om vir ons as ouers te vra oor dinge omtrent hulle liggaam en die en daai. So nou wil hulle nie vir ons te vra nie, dan kan hulle net lees in die boek as hulle nou weer wil weet wat is puberteit? Wanneer gaan dit gebeur? Hoe werk hormone? Groei en groei van die diep stem en van puisies en hare net waar jy kyk en die sweterige storie en gesonde eetgewoontes en beheer jou baie, almal die goede kan hulle self lees. So ja. Ek dog ek deel maar dit met julle, guys. Julle almal moet 'n geseënde aand hê. Be blessed and stay blessed. Bye.